Goeiemôre. Kan julle almal my nou hoor? Daar hoor ek myself ook nou. Kom ons sit net so, dan bid ek vir ons. Vader, baie dankie. Here, dankie dat U God is. Dankie dat U van altyd af en tot in alle ewigheid God sal wees, God was, God is en vir altyd God sal wees. Here, ons kom vanoggend en soos ons nou hierdie laaste lied gesing het, Here, kom lê ons lewens voor U neer. En ons bely, Here, ons is afhanklik van U. Here, sonder U is daar vir ons nie 'n bestaan nie. Here, sonder U is daar nie vir ons 'n lewe nie. Want die woord leer ons dat by U is daar vir ons lewe en dit in oorvloed. Here, so dankie dat ons ook vanoggend kan kom en wanneer ons kom bid vanoggend, Here, bid ons nie vanuit 'n plek vir oorwinning nie. Here, ons bid vanuit 'n plek van oorwinning, want U het vir ons die oorwinning behaal, Here. Toe U daai woorde aan die kruis sê, dit is volbring, Here, het die voorhangsel geskeur van bo tot onder en dit het vir ons hierdie access gegee, Here, dit het vir ons toegang gegee na die troonkamer van die allerheiligste God, Here, en vir dit sê ek vir U vanoggend dankie, Here. Dankie dat ons vanoggend vanuit die troonkamer na U toe kan kom, Here. Dat ons nie hoef te bid vir oorwinning nie, maar dat ons kan bid vanuit oorwinning, want U het die oorwinning vir ons behaal. Here, ons sê vir U dankie vanoggend vir dit. Dankie dat U aan die kruis 'n openbare bespotting gemaak het van die vyand en die klagstaat wat hy teen ons gerig gehad het, Here. U het dit vasgespyker teen daai kruis, Here, en ons kan vanoggend daai gesag en daai autoriteit aanneem. Ons kan dit ons eie maak, want ons is in U en U is in ons. So Vader, ek bid dat die woord geseën sal wees vanoggend, Here, dat die woord wat U vir ons wil bring vanoggend, Here, dat dit op vrugbare grond sal val. Heilige Vader, ek bid dat U die grond sal voorberei, Here, dat die vyand nie sal kom en die saad wat gesaai word vanoggend sal kom steel en kom wegvat nie, Here, maar dat dit op vrugbare grond sal val en dan, soos wat daai lied wat ons gesing het, Here, dat dit sal vrug dra op die regte tyd. So Vader, dankie dat ek vanoggend U kan eer en U kan loof, Here. En Vader, baie dankie, Here, ek wil sommer van die geleentheid gebruik maak om sommer te bid vir die sangers van vanoggend, Here, vir die band. Dankie vir hulle, Here, dankie dat die salwing van die Here ook oor hulle lewe is. Vader, dankie dat hulle ons kom bedien in aanbidding in, sodat ons U in gees en in waarheid kan aanbid vanoggend, Here. Dankie vir die voorreg, Here, ek bless elkeen van hulle wat ook vir ons gelei het in die sange vanoggend, Here. Dankie vir hulle, in Jesus se naam. Amen. So, goeiemôre, julle, dit is nou nie my eerste keer wat ek hier is nie, maar vir die van julle wat nou nie die vorige keer hier was, toe ek hier was nie, is my baie groot voorreg om hier te kan wees vanoggend. My naam is Colin, soos oom Charles gesê het, my vrou is Leanne, en dan is oom Champ ook hier van Klerksdorp af, hy saam met my, ek noem hom sommer my intercessor, daar waar ek gaan bedien, gaan hy gewoonlik saam, en hy kom en hy tree vir my in, terwyl ek die woord bedien, is hy besig om te luister, hoop ek, en om in te tree vir my terselfdertyd. Ek hoop die Here gee vir hom daai vermoë om te kan multitask, want is gewoonlik mos maar net vrouens wat daai vermoë het, maar ek bless hom, ek glo die Here kan hom ook in staat sit, om te kan multitask, so ek sê ook vir hom baie dankie dat hy is, ag en ek wil sommer vir julle ook net vra, ek hoop julle tree in vir julle pastoor wanneer hy hier voor staan en wanneer hy vir julle die woord bedien. Ek dink dit is so belangrik dat ons pastore sal toemaak, terwyl hulle die woord bedien, want wat ek al agtergekom het in my kort rukkie, wat ek nou al in die bediening is dat pastore het gebed nodig. Pastore het nodig dat die gemeente hulle moet toemaak in gebed, want die pastore is onder aanval. Die duiwel hou nie van dit wat die pastore doen nie, hy hou nie van dit wat die bedieningsleiers doen nie, terwyl ons staan in worship, om vir hulle ook in te tree, vir die worshipers in te tree, want die aanslag op hulle lewens is net so groot, want die vyand hou ook nie van dit wat hulle doen, hulle lei ons in aanbidding in, so ek wil julle regtig uitdaag vanoggend, as julle pastoor bid, as die sangers hier voor sing, tree in vir hulle, bid vir hulle, bless hulle, pleit die bloed van Jesus oor hulle, dat hulle geseënd en gesalf sal wees, dat hulle beskerm sal wees ook teen die aanslagte van die vyand. Nou my tema vir vanoggend, pastoor Barend het vir my gesê, hy is hierdie jaar, die tema vir die jaar is kerk. En my tema vir vanoggend is 'n kerk op missie. Maar ek weet nie regtig of dit vasvang die boodskap wat ek wil bring vanoggend nie, of sal 'n beter tema dalk wees, die kerk se missie, ek weet nie. Julle moet maar aan die einde van vanoggend vir julle self besluit, is dit 'n kerk op missie of is dit die kerk se missie, hoe dit ook al mag wees, maar ek begin vanoggend deur vir ons te lees in Kolossense 1 vers 24 tot 29 wat sê, ek is nou bly, dis Paulus wat hier skryf, hy sê, ek is nou bly oor al die lyding wat ek ter wille van julle moet verduur, want die vervolging van Christus het nog nie geëindig nie.
Ek verduur my deel daarvan ter wille van sy liggaam, die kerk, waarvan ek 'n dienaar geword het, volgens die opdrag wat God my gegee het, om sy woord ten volle aan julle bekend te maak. Dit is die geheimenis wat eeue en geslagte lank verborge was, maar wat nou geopenbaar is aan die mense wat aan hom behoort. God het besluit om aan hulle bekend te maak hoe seënryk en heerlik die geheimenis vir die nasies is. Die inhoud daarvan is, Christus is in julle. Hy is julle hoop op die heerlikheid. Hom verkondig ons deurdat ons alle mense met alle moontlike wysheid onderrig en leer, sodat ons elke mens tot geestelike volwassenheid in Christus kan bring. Daarvoor span ek my ook in en beywer ek my met die krag wat hy my gee en wat kragtig in my werk. En ek lees hierdie gedeelte vanoggend ter inleiding van my boodskap. Want voordat ons kan weet wat die kerk se missie is, of weet van 'n kerk wat op missie is, het ons nodig om een ding te verstaan, en dit is die belangrikheid van die kerk. Ons het nodig om te verstaan hoe belangrik is die liggaam van Christus. Vir Paulus was die vooruitgang van die kerk, die vooruitgang van die evangelie, want hy weet dis in die kerk wat die evangelie verkondig word. Vir hom was die vooruitgang van die kerk so belangrik, dat hy vir ons in hierdie gedeelte sê, hy verduur sy deel van lyding, ter wille van Jesus se liggaam, die kerk. Nou Paulus het 'n groot gedeelte van die Nuwe Testament geskryf. Hy het meer as die helfte van die Nuwe Testament het Paulus geskryf. En al sy boeke wat hy geskryf het, was aan kerke geskryf. En die 3 wat nie aan kerke geskryf het nie, 1 Timoteus, 2 Timoteus en Titus, die 3 wat nie aan kerke geskryf is nie, is geskryf aan Timoteus en Titus oor hoe om die kerk te lei, hoe om 'n hulle pastorale verpligtinge, die teoloë verwys inteendeel na daai 3 boeke as die pastoral letters, die pastorale briewe. Nou Paulus het sy lewe gewy daaraan. Hy het lyding verduur om die evangelie van Christus by die kerke uit te kry. Om vir die kerke briewe te skryf en vir die kerke te sê, hier's hoe julle dit moet doen, hier's wat julle reg doen, hier's wat julle verkeerd doen, hier's hoe julle God moet eer, hier's hoe julle God moet verheerlik. Paulus het 'n groot gedeelte van sy lewe gebruik om dit te skryf, en hy het baie lyding verduur daarvoor. Dit was nie vir hom 'n maklike pad gewees nie. Hy het lyding verduur, soos wat hy vir ons in hierdie gedeelte sê, ter wille van Jesus se liggaam, die kerk, want die evangelie en die sorg van al die gemeentes was vir Paulus belangrik genoeg om al hierdie lyding te moet deurgaan. En ek wil net so 'n bietjie van hierdie lyding wat hy deurgegaan het. En ek dink wanneer ons dit lees, dan kan ons nie tot in die volheid verstaan die lyding wat Paulus werklik deurgegaan het vir die kerk, vir die liggaam van Christus, sodat ons die kerk kan hê soos wat ons dit het vandag nie. As Paulus gestop het daai tyd, as die apostels gestop het by die Nuwe Testament, het ons nie die kerk gehad vandag nie, het ons nie die woord gehad van die Here vandag, het ons nie die evangelie gehad vandag nie, maar hy het lyding verduur, en die lyding wat hy verduur het, beskryf hy vir ons in 2 Korintiërs 11, vers 24 tot 28, wat hy sê, 5 maal het ek van die Jode ontvang 40 houe op een na. 3 maal is ek met stokke geslaan, 1 maal is ek gestenig, 3 maal het ek skipbreek gelei, 'n nag en 'n dag het ek op die diep water deurgebring, dikwels op reis, in gevare van riviere, in gevare van rowers, in gevare van my volk, in gevare van die heidene, in gevare van die stad, in gevare van die woestyn, in gevare op die see, in gevare onder valse broeders, in arbeid en in moeite, in slapelose nagte, dikwels, in honger en dors, dikwels sonder ete, in koue en in naaktheid. En dan hierdie woorde, behalwe dit alles, my daaglikse bekommernis oor die sorg vir al die gemeentes. Nou hierdie is nie sommer iets wat jy maar net deurgaan nie. Jy gaan nie maar net deur al hierdie wat Paulus nou net hier vir ons beskryf nie. Katshoue, skipbreek, valse broers, mense wat hom verag, mense wat hom met stokke slaan. Jy gaan nie deur al daai lyding vir 'n manet saak, vir 'n klein saakie nie. Die rede dat jy deur soveel lyding gaan, geen mens gaan deur lyding gaan vir iets wat nie belangrik is nie. Vir iets wat nie werd is om voor soveel lyding deur te gaan nie. Vir iets wat nie werd is om ewigheidswaarde te hê nie. Jy gaan deur lyding vir iets wat vir jou belangrik is. Iets wat vir jou kinders belangrik is, vir hulle kinders se kinders belangrik is, vir jou agterkleinkinders, vir 'n nageslag. Jy gaan deur hierdie lyding vir iets, vir 'n saak wat vir jou belangrik is. En die kerk behoort vir ons in vandag 2025 van net soveel kardinale belang te wees as wat dit was vir Paulus. Kerk kan nie vir ons opsioneel wees nie. Dit kan nie vir ons 'n opsie wees, wil ek Sondagoggend opstaan om kerk toe te kom nie.
Ek wil so ver gaan as om te sê, dit kan nie vir ons opsioneel wees nie. Want nou wil ek vir jou vra, wanneer jy op moet staan vir jou werk môreoggend, is dit vir jou opsioneel of nie? Of staan jy maar op as die wekker afgaan? Ek dink elkeen van ons staan op as ons wekker afgaan, want ons weet ons moet gaan werk, en ons het nodig om te voorsien vir ons families, ons het nodig om geld op die tafel te sit, ons het nodig om kos op die tafel te sit, so ons werke is vir ons belangrik. Is Jesus Christus nie vir ons soveel meer belangrik nie? Is die kerk waarvoor Paulus soveel lyding deurgegaan het, nie vir ons soveel belangriker nie? Die kerk kan nie vir ons opsioneel wees nie. Dit moet 'n realiteit wees in ons lewens. As ek op vakansie gaan, as ek en my vrou op vakansie gaan, ons was laas jaar in die Kaap gewees, ons het 'n kerk gaan soek daar, maar kerk kan nie vir ons opsioneel wees nie. Daar waar ons gaan, ons het nodig om tussen die medegelowiges te kom. Ons het nodig om tussen ons broers en susters in Christus te kom, sodat ons mekaar kan stig, sodat ons mekaar kan ophelp, sodat ons weer kan vol word. Want Jesus het toe hy in die woestyn versoek was, het hy die duiwel geantwoord, toe die duiwel na hom toe kom, en hy het vir hom gesê, mens leef nie net van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Hebreërs 10 vers 25 sê vir ons dat ons nie moet versuim om die samekoms van die medegelowiges by te woon nie. Ons moenie versuim daaraan nie, ons moet dit navolg, soos party die gewoonte gehad het. Nee, Hebreërs sê vir ons moet by mekaar kom op Sondag, want dit is vir ons belangrik om by mekaar te kom. Paulus het deur baie lyding gegaan vir ons om hierdie te kan hê vandag, en nie net Paulus alleen, Jesus Christus het betaal met sy lewe. Jesus Christus het betaal met sy bloed, en deur sy bloed is die verbond beseël, is die verbond geseël, die nuwe verbond, die Nuwe Testament is geseël deur die bloed van Jesus, vir sy bruid, ons, sy kerk. Jesus het betaal met sy lewe vir ons om so by mekaar te kan kom. Sy liggaam is gebreek, sy liggaam wat die kerk is gebreek vir ons, om hierdie te kan hê wat ons het vandag, en in vryheid. Ons word nie eens vervolg soos wat hulle vervolg was nie. Ons het dit in vryheid, ons kan die evangelie verkondig, ons kan hier kom by mekaar en ons kan met mekaar praat oor die Here, ons kan ons hande oplig in die hemel toe, na die Here toe, en ons kan ons hande oplig en ons kan sê, Here, U is vir ons goed. Ons kan sing van waterstrome, van ons wat geplant is soos bome langs waterstrome, ons kan sing, Heilige Gees kom, ons nooi U in. Ons kan dit sing in vryheid, ons het nie eens nodig om vervolg te word daarvoor nie. En ek dink baie keer is dit die probleem. Ek dink dit het dalk 'n deel van die probleem geword, is hierdie vryheid wat ons het. Is die vryheid wat ons het om te kan kies, wil ek kerk toe gaan, wil ek nie kerk toe gaan nie. En dit is wat die Here so awesome maak. Hy het vir ons eie vrye wil gegee. Maar ek dink die rede dat kerk vir ons opsioneel geraak het, is omdat daar nie meer vervolging is nie. Want ons kry dit nou te lekker. Dis te maklik. Dis te maklik om net kerk toe te kan kom, of om te besluit om nie kerk toe te kom nie. Dat ons vergeet van die mense, van Jesus Christus homself, wat dit vir ons deur lyding gegaan het, sodat ons dit kan hê, soos wat ons dit het vandag. Ons begeerte na kerk behoort te wees, soos wat die van Dawid was. En Dawid het nog geleef, nog voor Christus gekom het, nog voor Jesus gekom het, en die verbond met sy bloed kom seël het Dawid al geleef, maar hy het iets verstaan, van die belangrikheid, wat daar is in kerk. Hy het iets verstaan van hoe belangrik dit is, en wat dit is om in die liefde vir die huis van die Here te hê. Want ons het nodig om 'n liefde vir die huis van die Here te hê. En hierdie is die huis van die Here. Jesus is nie beperk net tot hierdie gebou nie. Maar hier wanneer ons by mekaar kom ons by mekaar in die huis van die Here, tot stigting van mekaar, tot hulp vir mekaar, tot hulp vir 'n broer, tot hulp vir 'n suster. Ons kom hier by mekaar, en Dawid het iets van dit verstaan wanneer hy Psalm 27 vers 4 skryf, wanneer hy beskryf van een begeerte wat hy gehad het. En hy sê een ding van die Here wat van die Here begeer, een ding wat het ek van die Here begeer. Dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Dis een ding wat Dawid se hartsbegeerte was. Dawid nog voordat Jesus gekom het, nog voordat Jesus vir ons hierdie access gegee het, nog voordat die voorhangsel van bo tot onder geskeur is, dat ons kan in die troonkamer, want hier waar ons sit vandag, sit ons eintlik in die troonkamer van die allerheiligste God, want hy het dit vir ons moontlik gemaak. Nog voordat dit vir ons moontlik gemaak het Dawid alreeds iets verstaan van hoe belangrik dit is. Dit was die begeerte wat in Dawid se hart was, om in die huis van die Here by mekaar te kan kom, want dis daar waar ons mekaar
saam met mekaar die Here loof, wat ons in een stem, het julle agtergekom toe ons net gesing het ons almal in een stem dieselfde woorde verklaar teenoor God. Ons het 'n uitroep gegee na die Here toe, ons het hom geloof met een stem, almal van ons saam, in eenheid. En weet julle wat sê die woord, daar waar eenheid is? Wat gebeur waar eenheid is? God beveel sy seun af, daar waar eenheid is. So in ons aanbidding, wanneer ons saam sing in een woord, in een tong, in een mond, in een woorde, almal van ons saam, beveel die Here sy seun af. So hier in die huis van die Here, wanneer ons so saam sing, beveel die Here sy seun af. Dis hoekom ek nie genoeg klem kan lê op die belangrikheid van die mense wat ons lei in aanbidding hiervoor nie. Die mense wat vir ons kom sing, wat ons lei in daai aanbidding, ek kan nie genoeg belangrikheid op die klem op daai belangrikheid sit nie. Dis belangrik. Wat hulle doen is nie net karaoke nie, ons sit nie hier en hou karaoke en sing woorde wat op die skerm is. Die woord van God leef en dit wat ons sing is God se woord. Ons sing uit die woord uit. Dis waar die liedjies vandaan kom, dis waar die liedjies vanaf geskryf word. Dit kom uit die woord uit. Ons sing die woord van God, ons verklaar die woord van God in een stem. In een stem en daar waar eenheid is, daar beveel God sy stem af. En al was dit nog voor die Nuwe Testament, wat Dawid hierdie geskryf het hy verstaan, dat uit die aanhoor, want wat sê die woord vir ons, waar kom geloof vandaan? Uit die aanhoor van die prediking, en die prediking uit die aanhoor van die woord. Dis waar geloof vandaan kom, en die woord sê vir ons, dat sonder geloof kan ons God nie tevrede stel nie. En dis hoekom ons nodig het om hier by mekaar te kom, om die woord ook te hoor, want dis by die aanhoor van die woord, wat geloof kom. Dis hoe ons geloof kry, en dis waar ons die geloof kry om God te kan eer, om hom te kan verheerlik, is deur die aanhoor, en dis wat ons hier kry in die kerk, wanneer ons by mekaar kom. Dis hoekom Spreuke 27 vers 17 sê vir ons, yster slyp yster, en so vorm vriende mekaar. Nou, hoe gaan yster slyp, as hulle nie by mekaar kom nie? Yster het nodig om by yster te kom, en ek het dalk 'n boodskap vir iemand hier vanoggend, daar's dalk iets wat die Here op jou hart gelê het, wat jy vir 'n broer of 'n suster moet gaan sê. Dis wat hierdie vers vir ons sê, yster slyp yster, en so vorm vriende mekaar. En het julle al gesien hoe werk daai proses? Dis skaafsels wat afskiet. Daar's 'n spaak wat daar gaan, dis warm. Partykeer is dit nie 'n lekker gesprek wat jy nodig het om met 'n broer of 'n suster in Christus te gaan hê, om vir hulle te sê, ek sien dat die paaie wat jy nou besig is om te vat, is nie in lyn met God se woord nie. Dalk is hier iemand vanoggend wat ervaar, die Here sê vir jou op jou hart, jy het nodig om vir iemand in die gemeente, een van jou broers of susters, te gaan sê, in liefde, want dis die belangrikheid van dit, is in liefde, en deernis vir die ander persoon, na hulle toe te gaan, en vir hulle te sê, ek sien wat jy doen, en dis nie die regte ding nie. Draai terug na die Here toe. Die Here staan altyd soos die pa van die verlore seun met sy hande oop, om jou terug te ontvang. Gaan ontvang daai broer, gaan hê daai moeilike gesprek, wat jy dalk voel, ja, ek weet nie of ek dit kan doen nie, maar gaan hê dalk daai moeilike gesprek met jou broer of met jou suster, en sê vir hulle, ek sien jy's op pad in die afgrond in, want die woord sê ook vir ons, dat 'n vriend, wat jou altyd net prys, is een vir wie jy moet pas op, maar een wat jou teregwys, is een wat jy kan vat. Dit is 'n ware vriend, is een wat jou teregwys, een wat vir jou sê, nee, ek stem nie saam met dit, ek stem nie saam met wat jy nou sê nie, want die woord sê dit. Maar dit moet altyd teruggaan na die woord toe, en in liefde, dit moet altyd vloei vanuit liefde. Die woord sê vir ons van 'n 3-dubbele tou, dit sê 1 alleen is nie sterk nie, maar 2 wat by mekaar kom, is beter. 2 is beter as 1, sê die woord vir ons. Maar 'n 3-dubbele tou kan nie maklik gebreek word nie. Hoekom sê die woord dit vir ons? Hoekom sê die woord dit vir ons? Hy sê dit nie net vir ons om 'n troupreek te hê nie, want ons gebruik dit by troues, en dit is die waarheid, dit is 'n 3-dubbele tou. Dit is die huwelik, maar dit is nie net vir die huwelik nie, dit is vir ons, die kerk ook. Dis 'n simbool vir wanneer ons saam by mekaar kom. Van die ander vertaling sê van vriende. Dit sê dit maak dat vriende by mekaar kan kom, en vriende sterker kan wees, van die ander vertalings. So dis ons wat hier sit vandag, vriende, broers, susters in Christus. Ons het nodig om mekaar aan te vul, ons het nodig om sterk te word, maar dis hier in die huis van die Here wat ons sterk word. En nie net hier in die huis van die Here nie, ek wil dit ook net duidelik maak, dis nie net hier in die huis van die Here nie, maar dis hier in die huis van die Here, wat ons by mekaar kom, wat ons mekaar kan help. Jy kan by jou huis ook in jou eie stilte tyd, in jou eie tyd, kan jy ook net so met die Here connect, maar wanneer ons hier by mekaar kom, daar gebeur net iets anders in die gees, daar shift net goed in die gees, wanneer ons hier by mekaar kom. Nou, ek hoor 'n storie oor redwoods, ek weet nie wat is redwoods, is seker rooi houtbome, ek weet nie wat noem mense dit in Afrikaans nie, maar in die Engels is dit redwoods. Nou die ding van 'n redwood boom is, dis van die langste bome in die wêreld, van die grootste bome in die wêreld, maar die redwoods bome se wortels gaan nie diep in die grond in nie.
Die redwoods bome se wortels gaan maar 'n paar meter af in die grond, maar daai boom is verdiepings en verdiepings lank. Maar die rede dat daai boom so groot kan word, is omdat hulle kort wortels. As jy daai redwood boom net so vat en jy plant hom hier alleen, dan gaan hy nie groei nie. Hy gaan 'n entjie groei en hy gaan omval. Maar daar waar hulle almal in 'n woestyn vol redwoods bome is, daarso word daai bome lank en lank en lank van die langste bome. Hoekom? Want hulle wortels intertwine met mekaar. Hulle wortels weef in by mekaar. Hulle wortels gaan in mekaar in en vleg in mekaar in en dit maak hulle sterk. Dit maak hulle kan laat staan en dan word hulle van die langste grootste bome in die wêreld. En dis die potensiaal wat die kerk van Jesus Christus het. Is wanneer ons hier by mekaar kom en ons kan by mekaar begin invleg. Wanneer daai 2-3 dubbele tou 'n 3 dubbele tou word, dan vleg ons by mekaar in en ons word sterker. En al is ons wortels dalk nie diep nie, want jou broer se langs jou se wortels in Christus is dalk nog nie so diep soos joune nie, maar jy wat by hom kom, kan daai wortels vir hom kom in. Jy kan by mekaar invleg en jy kan hom help en hy kan jou help en so kan julle groot lang redwood bome word wat gestig is, wat sterk is, wat staande bly te midde van enige storm, want die storms kom teen daai bome en daai bome bly staan, want hulle is by mekaar geïntertwine. Ons het mekaar nodig. Kyk bietjie vir die persoon langs jou en sê vir hom, ek het jou nodig. Kyk na die persoon aan die ander kant van jou, sê vir hom, sorry dat jy my tweede opsie is, ek het jou ook nodig. Ons het nodig om ons geesmens te kom stig, sodat ons kan uitgaan. Ons het nodig om hier by mekaar te kom en ons geesmens te kom stig, sodat ons hier kan uitgaan, want God het sy kerk geroep vir soveel meer as om net hier by mekaar te kom, tussen hierdie 4 mure, elke Sondag en elke Woensdag en elke Dinsdagoggend. God het sy kerk geroep vir meer as net dit. Hoe belangrik dit is vir ons om hier by mekaar te kom, net so belangrik is dit vir ons om uit te gaan in die wêreld en ook. Want dis die roeping wat God vir sy kerk het. Dis die kerk kan nie wees soos 'n dam nie. 'n Dam wat net water inkry, daai water word vrot, as dit net inkom en dit het geen uitlaat, maar 'n rivier wat water inkry en wat water weer uitgee, dis 'n gesonde water, dis 'n lopende water. Dis hoekom mense kan in strome gaan staan, net nie hier in die Vaalrivier nie asseblief, maar in strome gaan staan en water skep en drink, want dis 'n lopende water. Dis water wat gesuiwer word, dis water wat skoon is, dis 'n rivier en net so behoort die kerk ook 'n rivier te wees. Ons kan nie net hier inkom en met baie groot respek gesê, regtig met baie groot respek gesê, as die evangelie van Christus tussen hierdie 4 mure bly, Sondag na Sondag, dan gaan die evangelie van Christus vrot word. Dit gaan vrot word hier in ons midde. Oom Rick Warren is 'n pastoor van Amerika en hy sê altyd hierdie woorde, hy sê party mense word so oorgewig aan die evangelie, want hulle kry net in, hulle kan eintlik hier in die kerk op en af rol, so oorgewig is hulle in hulle gees, mens, want hulle kry net in, maar hulle gee nooit uit nie. En dis die realiteit, ons kan nie net hier by mekaar kom op 'n Sondag nie. Dis belangrik, ons moet hier by mekaar kom. Dit kan nooit vir ons opsioneel wees nie. Maar ons het nodig om die evangelie wat ons hier hoor, wat ons hier ontvang, uit te vat na 'n wêreld toe, want die wêreld het dit nodig. Die wêreld het nodig om die goeie nuus van Christus te hoor. En as ek die evangelie net hier tussen hierdie 4 mure hou, net tussen hierdie 4 mure, dan is ek nie besig om die opdrag wat Christus vir die kerk en elke medegelowige, vir elke gelowige in die kerk gegee het nie. En daai opdrag is Matteus 28 vers 19. Dit sê, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. So belangrik dit is vir ons om hier by mekaar te kom en vol te word van die evangelie, om vol te word en mekaar te kan stig. So belangrik as wat dit is dit net so belangrik om te gaan en mense te gaan doop en hulle te gaan leer. En hierdie gedeelte sê vir al die nasies, want ek weet partykeer voel ons is net vir ons nasie, dis net vir ons die evangelie, maar hierdie gedeelte sê vir al die nasies, vir al die nasies. Dit beteken jou plaaswerkers, ek het nodig om vir hulle ook die evangelie te deel. Ek het nodig om hulle ook te doop, om hulle ook te leer van Christus. Dit is nie beperk net tot ons nie. Die evangelie van Christus is vir al die nasies. Hulle doen dit dalk anders as wat ons doen, en ons doen dit anders as wat hulle doen, maar die goeie nuus bly die goeie nuus. Jesus Christus het gesterf, en hy het opgestaan, en hy het die dood oorwin, en hy het opgevaar hemel toe, en hy het vir ons sy Heilige Gees gestuur om te kom dien as ons helper. Die evangelie is een. Dis een goeie nuus, daar's nie 'n ander goeie nuus nie, en Paulus sê inteendeel, laat die een wat 'n ander goeie nuus as dit verkondig, laat hy doodgeslaan word, laat hy dood neerval,
Enige een wat 'n ander evangelie as dit. Jesus Christus het gesterf en hy het opgestaan. En dis die goeie nuus wat ons vir almal moet deel. Of hulle dit op watse manier ook al, wie ook al dit doen, ander denominasies, hoe hulle dit doen, is irrelevant. Die goeie nuus bly. Jesus Christus het vir ons gesterf aan die kruis. En maak nie saak hoe wie ook al dit doen nie. As iemand na my toe kom en hulle sê vir my, as ek vir hulle vra, wat is die evangelie? En hulle sê vir my, Jesus het vir my gesterf en hy het vir my opgestaan en ek is ingesluit by daai deur die doop. Dan sê ek, goed. Hoe ook al jy dit doen, groot doop, klein doop, medium doop, nagmaal nie, hoe ook al jy dit doen, is dan vir my irrelevant, want die goeie nuus is die goeie nuus. So hoe hulle dit doen, maak nie saak. Ons het nodig om hierdie goeie nuus vir al die nasies te vertel. Vir al die nasies te vertel, dat hulle dit moet weet. So, wie gaan eendag in die hemel? Wie gaan eendag as jy in die hemel kom? Dalk een van jou plaaswerkers, dalk die tannie vir wie jy die sop uitgedeel het, dalk die vrou wat agter die til sit. Wie gaan eendag na jou toe kom en vir jou sê, dankie Dani, dankie Koos, as dit nie vir jou was nie, was ek dalk nie vandag hier nie. As jy nie daai dag toe jy vir my die sopbeker gegee het, gesê het, Jesus is lief vir jou nie, het ek dalk nooit geweet, Jesus is lief vir my nie, het ek dalk nooit nuuskierig geraak om bietjie meer uit te vind van Jesus. Wie gaan eendag na jou toe kom in die hemel en vir jou sê, dankie, dat jy vir my gesê het, Jesus is lief vir jou. Dat jy vir my gesê het, Jesus het vir my aan die kruis gesterf. Jesus het uit die dood uit opgestaan, vir my. Want as jy nie het nie, was ek dalk nie vandag hier nie. Wie gaan na jou toe kom eendag? Ek dink dit gaan die amazingste gevoel wees ooit, as iemand na jou toe kom in die hemel, en vir jou sê, dankie, was dit nie vir jou nie, was ek dalk nie vandag hier nie. En dit hoef nie, ek dink ons dink partykeer, dit moet hierdie ekstreem goeders wees, ons moet Indië toe gaan, en ons moet in Indië, en ons moet ook, ons het nodig om Indië toe te gaan. Maar partykeer is die saai grond, partykeer is die grond net nie om ons. Partykeer is dit nie daar in Indië nie. Ons het nodig om Indië toe te gaan, maar ons kan dit nie net beperk tot Indië toe gaan. Ons het nie nodig om altyd hierdie extravagant, hierdie groot goed te doen. Ons het nie nodig om dit te doen nie. Ons kan iets kleins doen, want iets kleins, Billy Graham was en ek glo 80% van julle weet wie Billy Graham is. Hulle verwys na hom as moderne dag se grootste evangelis. Hy het tot bekering gekom in 'n groep van 10 mense. Het hy tot bekering gekom in so 'n klein groepie mense wat bymekaar gekom het. Kom hy tot bekering en hy lei duisende, as dit nie miljoene is nie, lei hy na die Here toe. En hy was daar, moenie dink dit moet groot wees nie. Dit het nie nodig om groot te wees nie. Ek hoor 'n storie van 'n vrou wat besluit het sy gaan haar eie lewe neem. En daai oggend klim sy op die trein, en op die trein, net voordat sy afklim van die trein af, was daar 'n klein seentjie wat vir haar sê, Tannie lyk mooi vandag. En net daai woorde verander haar. Net daai woorde wat daai klein seentjie vir haar sê van Tannie lyk mooi vandag, maak dat sy haar hele gedagte verander rondom selfmoord. En sy gaan pleeg nie meer selfmoord nie, want 'n kind het in haar lewe ingespreek en haar goed laat voel oor haarself. Want ons lewe in 'n samelewing waar mense nie goed voel oor hulle self nie. Ons lewe in 'n samelewing waar die mense wat in die kerk is, nie goed voel oor hulle self nie. En dis die harde realiteit. As ons kyk na die kerk en ons dink almal in die kerk het dit uitgefigure. Almal in die kerk het A, B en C, almal in die kerk weet presies wat dit is om Jesus te dien en ons doen dalk. Maar in die kerk sit daar ook mense wat gebroken is. In die kerk sit daar ook mense wat seer is. In die kerk sit daar ook mense wat struggles het. Partykeer het die pastore struggles. Partykeer is dit die ouens na wie ons opkyk en dan hulle struggles. Want hulle bly mens. Elkeen van ons, as ons Jesus begin dien, maak dit ons nie 'n engeltjie nie. Dit maak ons nie 'n engeltjie nie. Dit vat nie al die verdriet, dit vat nie al die seer, dit vat nie alles by ons weg nie. Ons bly mens. Ons gaan hartseer in die lewe beleef en is partykeer net hier in ons binnekringe. Dis net hier tussen ons wat dit gebeur. So of jy nou vir die persoon agter die til sê Jesus is lief vir jou en of jy nou vir die persoon daar in Indië sê Jesus is lief vir jou. Ons het nodig om vir mense te sê Jesus is lief vir hulle. Ons het nodig om vir mense te sê daar's 'n evangelie, daar's 'n Jesus wat vir jou gesterf het aan die kruis en vir jou opgestaan het. Ons het nodig om daai nuus vir die mense te sê. Ons as kerk, dis hoekom ons hier bymekaar kom, is om die tools te kry. Dis om die tools te kry om te kan gaan gee daar in die wêreld. Een oom het dit verduidelik as 'n rugby game. Hierdie is halftyd. Hierdie is die halftyd. Dis nou hier waar ons in die locker room inkom, waar ons so by mekaar kom en wat ons nou vir mekaar sê, okay, hier's die strategie, hier's die gameplan, ons gaan hier vanaf uit, gaan ons na die wêreld toe en ons gaan vir die mense gaan vertel. Maar dis hier wat die gameplan gevorm word.
Dis hier wat daai motivational speaking, wat daai motivering kom, wat ons geeste gestig word, dat ons genoeg het om te kan uitgaan, sodat ons iets het om te kan gee vir die mense. Ons as kerk, ons saam. Lukas 10 vers 12 sê, vers 2 sê vir ons, die oes is wel groot, maar die arbeiders min. En kan ek net 'n amen kry op daai, die oes is groot, maar die arbeiders min? Ek dink ons sien dit in ons samelewing, die oes is groot, maar die arbeiders min. Bid dan die Here van die oes, dat hy arbeiders in sy oes in sal stuur. Ons lewe in 'n samelewing waar jy nie ver te kyk om te sien die gebrokenheid in die wêreld nie. Waar jy nie hoe ver te kyk om te sien dat die oes werklik ryp is nie. As ek hier by die deur uitstap en ons ry net 'n entjie hier af in die straat, kan ons sien die oes is ryp. Kan ons sien in ons wêreld, ons kan sien in ons regering, ons kan sien oralste waar jy net rondkyk, jy kan jou foon uit jou broeksak uithaal en jy kan kyk na jou boodskap, jy kan by jou Facebook ingaan of jou Instagram of wat ook al ingaan en jy kan sien die wêreld is gebroken, die oes is ryp. Jy kan dit sien. 85.3% van Suid-Afrika se mense, 85.3% van Suid-Afrika se mense sê dat hulle Christene is. Maar wie wil saam met my stem as ek kyk hoe lyk dit in ons wêreld, kan ek nie daai statistiek glo nie? 85.3% van Suid-Afrika bely dat hulle Christene is. Maar in realiteit, as ek kyk na wat in ons wêreld aangaan, voel dit vir my amper asof net 10 van daai 85% werklik verstaan wat die Here ons voorgeroep het om te doen as kerk, om te gaan, te doop en te leer, want as ons daai roeping van ons opvat en ons gaan en ons doop en ons leer, want dit is waar ons baie keer stop is by die doop, dan gaan ons nie verder om te leer nie, want ons het nodig om hulle te leer ook, en ons leer hulle wat is die regte manier, hoe is die regte manier om dit te doen, dis verkeerd om dit so te doen, dis reg om dit so te doen, ons het nodig om daai leerproses ook te doen met ons mense, want dan gaan hierdie statistiek begin in lyn trek, dan gaan hierdie 85.3%, dan gaan ons begin sien hoe dit by mekaar kom, ons as kerk het nodig om op te staan, sodat ons hierdie statistiek kan regtrek. Maar voor ons daai oes kan gaan insamel, voor ons daai oes daar buite gaan haal, moet ons eers die oes hier binne raak sien. Moet ons eers die oes wat hier binne in hierdie 4 mure sit vandag, raak sien. Want die oes is nie net daar buite nie, die oes is partykeer hier binne ook. Die oes hier binne is dalk groter as wat hy is daar buite. En dis die harde realiteit van die lewe. Ek onthou toe ek as jong man net begin kerk toe gaan het. Toe ek net begin kerk toe gaan het, ek gedink almal in die kerk is A for a way. Ek het regtig gekyk na mense in die kerk en gedink, hulle kan geen sonde doen nie. Dis kerkmense. Hulle het geen foute nie. Hulle het alles uitgefigure. Dis kerkmense daai. Ek het gedink, kerkmense, ek is regtig nog nie so lank in die bediening, dat ek kan sê ek is al 20 of 30 jaar al in die bediening. En my kort ruk in die bediening het ek agtergekom, dat mense wat in die kerk is ook gebroken is. Dat mense wat in die kerk is ook seer het. En weet julle wat is die groot probleem? Ons praat nie. Ons praat nie, want ons dink is net ons. Ek dink dit is net in my huwelik wat dit sleg gaan. Ek dink is net my kinders wat stout is. Ek dink is net my kinders wat aanjaag. Ek dink dis net ek wat sukkel met pornografie. Ek dink al hierdie goed, dis net ek wat met dit sukkel. Maar die oomblik wat jy met jou broer begin praat langs jou, dan besef jy, o, hy struggle ook met dit. Dis nie net ek nie. Ons kan bid vir mekaar. Dis nie net in my huwelik wat dit sleg gaan nie. Ander mense vind ook struggles in hulle huwelik. En ons kan begin bid vir mekaar, ons kan begin daar wees vir mekaar, ons kan begin selgroepe vorm, ons kan begin by mekaar kom by die kerk, ons kan begin gebedsversoeke kry dat ons vir die Here kan bid, want die Here is in staat om dit te verander deur gebed, om die omstandighede te verander. Want die oes is nie net daar buite nie, die oes is partykeer hier binne. Ons het partykeer nodig om mekaar in die oë te kyk en te vra, hoe gaan dit met jou regtig? Hoe gaan dit regtig met jou? Nie net die airy-fairy antwoord wat ons altyd gee, nee, goed self, lekker dankie en daar. Dit is mos die antwoord wat ons vir mekaar gee, maar ons het nodig om mekaar in die oë te kyk en te vra, hoe gaan dit regtig met jou? Want dit is maklik om hier in die kerk te sit en die lingo, want ons ken die kerk lingo. Ons, nee, geseënd broer, geseënd. Wanneer dit goed gaan, geseënd, maar wanneer dit sleg gaan, nog meer geseënd. Ons ken die lingo, ons ken die taal, ons weet hoe om te praat, ons weet wat om te sê, en dis die waarheid. Wanneer dit sleg gaan, gaan dit goed. Dis dan die tye wanneer dit juis met ons goed gaan, is wanneer dit met ons sleg gaan. Dit is so, maar in jou hart, is dit regtig wat jy beleef? Is dit regtig wat jy beleef, of is dit wat jy wil hê die persoon moet dink jy beleef? Ons het nodig om eerlik te raak teenoor mekaar in die kerk, want die oes is ryp hier binne. Die oes is ryp hier binne.
En ons het nodig om gesond te word hier van binne af. Want daar's mense daar buite wat die kerk van Jesus Christus nodig het. Mense daar buite. Maar ons kan nie gaan uitdeel as ons nie gesond is nie. Ons kan nie uitgaan na 'n wêreld toe wat die Here nodig het as ons hier binne nie self die Here het nie. As ons hier binne nie self gesond is nie. Paulus skryf aan die kerk in Efese in Efesiërs 4 vers 1 tot 6. Hy sê, ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is, met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra en ernstig strewe om die eenheid van die Gees te bewaar deur die band van vrede. Dit is een liggaam, Jesus se kerk. Dit is een liggaam, een Gees, soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping, een Here, een geloof, een doop, een God, een Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Die eenheid van die Gees, wat die Gees hier tussen ons as gemeente kom bewerkstellig, moet ons bewaar. Ons het nodig om daai eenheid hier in die kerk te bewaar, en nie van Tannie Susan, wat nou weer 'n papwiel, of wat nou weer 'n vuil broek aan het, of wat sy broek bietjie gekrekel, of sy hemp gekrekel, om van haar nou agter haar rug. Ons het nodig om die eenheid van die Gees hier in ons kerk te beskerm. Ons het nodig om dit te beskerm. In steede daarvan om iets agter iemand te sê, om na daai persoon toe te gaan in liefde weer eens. In liefde. En met daai persoon die eerlike gesprek gaan hê, met daai persoon te gaan sê, want die Heilige Gees se doel is om die eenheid in die kerk. Dis nie al doel nie, maar een van Heilige Gees se missions, een van die doele wat hy voorgeroep is om te kom doen op aarde, is om die eenheid van die gemeente te bewaar. So wanneer ons uit daai eenheid uit beweeg, is ons besig om die Heilige Gees te grief, soos wat die Engelsman sê. Ons is besig om hartseer te maak, want ons is besig om die eenheid van sy kerk, van Jesus se kerk, die eenheid wat Heilige Gees is, bewerkstellig, want in ons elkeen is hy individueel, en as ons saamkom, is ons saam in hom. Ons is besig om daai eenheid wat hy vir ons bewerkstellig, te reüneer, wanneer ons van ander praat, agter hulle rug. Dan is ons nie meer besig om te dink aan die kerk, en aan al die lyding wat deurgegaan is, deur Jesus, deur Paulus, deur die apostels, deurgegaan is, om die kerk te kan hê, soos wat ons hom vandag hê nie. En mense van buite af gaan nie gesond kan word, as ons van binne af nie eers te gesond is om uit te kan gaan, want die enigste manier hoe ons dit kan doen, is deur ons plek en ons funksie in die gemeente te ken en te volhard, in ons plek en ons funksie in die gemeente, want dit begin hier binne, dis van hier binne af gesond, en dan gaan ons uit na buitentoe, maar as ons hier binne nie gesond is nie, as ons die funksie van ons liggaam, van die liggaam van Christus, vir AGS, Hartbeesfontein, nie gesond is nie, kan ons nie uitgaan, en vir 'n wêreld die evangelie gaan verkondig, want elkeen van ons hier binne in hierdie gemeente vandag, elkeen van ons het ons eie unieke, spesifieke doel, ons elkeen het ons eie taak hier binne in die gemeente. Eerstens, hier binne in die gemeente het elkeen van ons 'n verantwoordelikheid. Daar's 'n verantwoordelikheid op elke liewe een van ons se koppe wat hier binne is vandag, nie net op die pastoor nie, nie net op die ouderlinge nie, nie net op die kerkraad nie. Daar's 'n verantwoordelikheid op elkeen van ons wat hier binne in hierdie kerk sit vandag. Elkeen wat nie hier is nie, maar wat deel is van hierdie gemeente, het 'n verantwoordelikheid in hierdie liggaam van Christus. Ons het nodig om te sien na ons families. Ons het nodig om te sien na die huwelike wat hier is in ons kerk, wat deur moeilike omstandighede gaan. Ons het nodig om daar te wees vir mekaar. Elkeen van ons individueel in ons eie unieke roeping en ons eie unieke doel. Die roeping bly dieselfde, die doel op die ou einde van die dag bly die doel dieselfde, en dit is om te gaan, te doop en te leer. Dit bly dieselfde vir elkeen van ons, maar elkeen van ons, hoe ons dit doen, lyk anders. Nie een van ons, hoe ons dit doen, lyk dieselfde nie. As jy die gawe het van genesing, het jy nodig om in die kerk te bid vir mense wat siek is. As jy die gawe het van genesing, het jy nodig om by die hospitale uit te kom, wanneer mense in die hospitaal is van jou gemeente, en vir hulle te gaan bid. Dis nie net die pastoor, dit is die pastoor se werk ook, dis die ouderlinge se werk, dis
kerkraad se werk ook, maar dis ons as gemeente se werk ook. Ons het nodig om by die hospitale uit te kom en vir mense te bid, as jy die gawe het van genesing. As jy die gawe het van gasvryheid, het jy nodig om mense in jou huis in te nooi, en hulle oor te nooi, en in die oor te kyk en te vra, hoe gaan dit regtig met jou? Hoe gaan dit regtig met jou? Want dan begin die kerk, dan begin die liggaam van Christus te funksioneer soos wat hy moet funksioneer, want dan is elkeen van ons besig, is nie net te kom en kry kerk nie, is 'n gaan en doen kerk dan. Want ons het nodig om na mekaar se belange om te sien. En ek sê die woordjie ons het nodig as liggaam van Christus om te kyk na mekaar. En ek dink vir 'n pastoor sal dit nogals lekker wees. En ek hoop die mense in ons gemeente luister nou na hierdie gedeelte. Maar ek dink vir die pastoor sal dit nogals lekker wees as iemand in die gemeente na hom uitreik en vir hom sê, pastoor, hoe gaan dit met jou regtig? Wil jy nie bietjie oorkom na ons huis toe en by ons kom eet nie? Ons wil bietjie vir jou 'n ete voorberei. Kan ons jou nie bietjie iewers heen vat en jou bietjie bederf net nie? Kan ons nie vir jou iets net doen nie, pastoor? Net dat jy ook belangrik voel. Sodat hy ook in sy gees gestig kan word deur die liggaam. Want die pastoor kom Sondag na Sondag en hy kom gee en hy kom gee en hy kom gee en by die biduur kom hy en hy kom gee en hy kom gee en hy kom gee. Hy het nodig om te ontvang ook. Hy is die herder van die skape. Hy kyk na die skape, hy bid vir sy skape, hy sien om na sy skape. Hy doen al daai goed, maar hy het nodig om te ontvang ook so nou en dan. Hy het nodig om te weet, pastoor, ons appreciate jou, ons waardeer jou, ons sien raak dit wat jy vir ons doen, want dis die liggaam van Christus. Dan begin die liggaam ordentlik te funksioneer, wanneer elkeen van ons weet dat daar 'n verantwoordelikheid op elkeen van ons. Nie net op die ouens wat in die bediening is nie net op die bedieningsleier nie, as op elkeen van ons individueel, ons eie belangrike roeping, ons eie rol wat ons nodig het om te vertolk. So, as jy nie weet wat jou gawe is nie, dis eintlik nogals baie maklik. As jy nie weet wat jou gawe is nie, waarvan hou jy om te doen? Hou jy daarvan om met jou hande te werk? Kom vra dalk vir die pastoor. Hoor die pastoor, is daar iets in die kerk wat ek kan regmaak? Is daar iets wat stikkend is, kan ek dit regmaak? Kan ek 'n bankie maak? Kan ek die tafel? Kan ek wat doen? Want jy hou van met jou hande werk. Dis 'n gawe, dis iets wat jy doen vir die liggaam van Christus. Want as al hierdie stoele gebreek was en daar was niemand om dit reg te maak nie, sou julle werklik vanoggend gekom het as julle moes staan die hele diens? Dis 'n vraag wat ons vir onsself in ons harte kan vra. So dis nodig dat iemand sal kom en vir ons die banke kom regmaak. Kom vra, pastoor, het jy iemand nodig om te gaan bid in die hospitaal? Kan ons kom help? Kan ons nie saam kom bid in die hospitaal om jou sterk te maak, om saam met jou, dan hoef jy dit nie alleen te doen nie, dan gaan ons saam met jou. Dan gaan doen ons dit. As jy hou van bid, dan is dit. Beweeg in 'n roeping in. Die Here het daai liefde in jou hart gesit vir 'n rede. Hy het daai liefde, daai urge, daai craving wat jy het om dit te gaan doen, het hy daar gesit vir 'n rede. Hy het jou so gemaak om te hou daarvan om met jou hande te werk. Jy het nie opgestaan een oggend en besluit, okay, ek hou daarvan om met my hande te werk. Nee, die Here het jou so gemaak. Hy het jou daai talente gegee om te kan gebruik vir sy kerk, vir sy liggaam, tot eer en verheerliking van sy naam, tot uitbreiding van sy koninkryk. As ons op uitreik gaan en ons het nodig om iets te bou om saam te vat, dan kan ons dit bou. Dis wat die liggaam se funksie is. Elkeen van ons het ons eie unieke roeping en daar's baie gawes. En ek gaan nou 'n bietjie iets lees van die gawes. Daar's baie gawes. Jy sal weet wat se gawe is jou. Jy sal weet waarna neig jou hart. Waarna is jou hartsbegeerte. En 1 Korintiërs 12 vers 27 tot 29 sê, maar julle is die liggaam van Christus en lede afsonderlik. En God het sommige in die gemeente gestel, in die eerste plek apostels, ten tweede profete, ten derde leraars, daarna kragte, daarna genadegawes van gesondmaking, helpers, regeringe, allerhande tale. Almal is tog nie apostels nie, almal is tog nie profete nie, almal is tog nie leraars nie en almal is tog nie kragte nie. Elkeen van ons wat hier sit vandag het ons eie unieke doel, ons eie unieke funksie wat ons hier in die kerk nodig het om te verrig, sodat ons as kerk kan funksioneer soos ons moet, sodat ons kan uitgaan en gaan vir 'n wêreld gaan wys wat 'n oes wat ryp is, te kan gaan en te gaan insamel tot eer en verheerliking van Jesus se naam en onder leiding van sy Heilige Gees. Het ons nodig om elkeen van ons eie funksie. Ons het nodig om mekaar aan te vul in hierdie liggaam. Ons het nodig om hierdie liggaam te koester. Ons het nodig om hierdie kerk om mekaar wat hier in hierdie kerk is, ons het nodig om mekaar by te staan. Ons het nodig nou meer as ooit tevore. Nou meer as ooit tevore om daar te wees vir mekaar
en mekaar in die oë te kyk en te vra, hoe gaan dit regtig? Want ek kan nie vir julle sê, hoeveel kere, hoeveel situasies, hoeveel gevalle ons kry in die laaste ruk oor huwelike wat onder die aanval is nie. Mans wat hulle identiteit verloor, mans wat selfmoord pleeg. Ek kan nie vir julle sê hoeveel van hierdie gevalle kry ons nie, en ons as liggaam van Christus, en dis nie mense daar buite nie, dis mense binne, dis mense naby aan ons, dis ons hartsmense, mense wat saam met ons kerk toe gaan, mense wat die pad al lankal saam met ons stap, wat al vir jare lank sukkel met iets, en dit kom nou na vore, dat hulle sukkel al vir jare lank met dit. Ons as liggaam, in ons eie unieke doel, die bidders van hierdie gemeente moet bid, dat dit wat in die donker is, sal uitkom na die lig toe, dat dit in die lig sal kom, dit wat in die donker gebeur, en die oomblik as dit in die lig kom, dat ons sal weet, onder leiding van die Heilige Gees, hoe om dit wat in die donker was, te hanteer in liefde, en in genade tot die persoon, en te sal weet dat dit is nie die persoon nie, maar is die Gees agter dit, want ons oorlog is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose owerheid en elke mag wat daar is in die hemelruim, dis teen wat ons geveg is, ons moet ophou om die persoon aan te val, en ons moet die, ek het nou amper gesê, demoon aanval, want dit is die realiteit van dit. Ons het nodig om op te hou om die fout in die persoon te sien, want dis dan wanneer ons as liggaam van Christus begin reg funksioneer. Dis dan wanneer elke lidmaat sy deel en sy doel ontdek en sy deel doen. Kan ek julle vra om vir 'n oomblik julle oë te sal sluit asseblief? En ek wil vertrou vanoggend dat Heilige Gees, dat Jesus ons vanoggend opnuut sal doop in die Heilige Gees. Ek bid dat ons opnuut vanoggend gevul sal word met die krag van die Heilige Gees. Ek bid dat Heilige Gees AGS, Hartbeesfontein vanmôre, opnuut sal kom vul. Opnuut sal kom bewus maak van sy krag en van sy werking. Ek bid dat die eenheid wat Heilige Gees in hierdie gemeente bewerkstellig, beskerm sal word. Ek bid dat ons as liggaam daai eenheid sal beskerm. Dat AGS Hartbeesfontein bekend sal staan as 'n gemeente waar daar genesing is, nie net vir ons fisiese liggaam nie, maar ook vir ons geesmens, vir ons hele hart, ons hele siel en al ons verstand. Ek bid dit oor hierdie gemeente vandag. Vader, ek bid 'n spesiale seën af oor hierdie gemeente vandag in die naam van die Vader en die Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. Here, mag hierdie liggaam opstaan en funksioneer soos wat U hom geroep het om te funksioneer. Mag hierdie liggaam 'n bruid wees vir Christus wat lief is daarvoor om by hulle bruidegom by mekaar te kom, Here, om hier in die gemeenskap van gelowiges by mekaar te sal kom en mekaar te sal dien, vir mekaar te sal lief wees, moeilike gesprekke te sal hê, in liefde vir mekaar te sal uitkyk, vir mekaar te sal bid, vir mekaar in die oë te sal kyk en te sal vra, hoe gaan dit regtig met jou? Here, ek bid dat ons op nuwe vlam in ons harte sal kry, Here, dat daar opnuut net in ons gees mens, Here, daai vuur van die Heilige Gees net opnuut aangesteek sal word in hierdie oomblik, Here, en dat hy sal brand en dat hy sal brand en dat hy sal brand en dat hy nie uitgedoof sal word. Die Vader, U woord sê vir ons dat Jesus Christus op hierdie rots het ek my kerk gebou en die magte van die doderyk sal nie my kerk oorweldig nie. Vader, ons kom roep daai belofte tot vervulling oor hierdie gemeente vandag, Here, dat die magte van die doderyk nie hierdie kerk sal oorweldig nie, dat hierdie kerk sal opstaan, Here, dat hierdie gemeente sal opstaan in sy roeping, dit waarvoor U hom geroep het om te doen, Here, om te gaan, te doop en te leer. Vader, ek bid dat ons gestig sal word in ons geesmens, Here, dat ons bekragtig sal word, Here, dat ons hier uit sal stap met die wete, met die oortuiging, Here, dat ons is meer as oorwinnaars deur Christus Jesus wat in ons is en wat aan ons die krag gegee het, Here, want ons het U Gees in ons en sterker is U wat in ons is as hy wat teen ons kan wees, as hy wat in die wêreld is. So, Here, ons kan hier uitgaan, ons kan 'n wêreld gaan face wat vol stikkend en seer is, Here, en ons kan die lig gaan skyn
in die wêreld wat U nodig het, Here, want die wêreld het U nodig en U woord sê vir ons, Here, dat die lig sal skyn en die duister sal dit nie uitdoof nie, want daar waar lig is, daar kan duisternis nie floreer nie. So Vader, ek bid oor hierdie gemeente, Here, dat ons 'n lig sal gaan dra vir 'n wêreld wat U nodig het, dat ons lig sal gaan wees vir iemand wat U nie ken nie, Here, vir 'n donker wêreld, Here, wat vol boosheid is, bid ek dat ons die lig sal gaan wees. So Vader, dankie dat ek dit kan spreek oor elkeen hier vandag. Here, dat hulle die eenheidsband wat daar is van die Heilige Gees in hierdie gemeente sal beskerm en sal koester met alles in hulle, Here. Dat kerk nie vir hulle opsioneel sal wees nie, Here, maar dat dit vir hulle 'n absolute begeerte in hulle harte sal wees, Here, om te dien in die kerk, 'n absolute begeerte in hulle harte sal wees, Here, dat elkeen van hulle individueel hulle doel, hulle unieke roeping, hulle unieke gawe wat U aan hulle gegee het, sal gebruik, Here, tot stigting van die gemeente, tot uitbreiding van die koninkryk en tot eer en verheerliking van U naam. Dankie, Here, dat ek dit kan bid. Dankie dat ek op U kan vertrou, Here, dat U wat 'n waarmaker is van U woord, wat gesê het dat as ons vra sal U vir ons gee, dit ook tot vervulling kan bring vanoggend, Here. U woord sê vir ons elke belofte in U woord is ja en amen. So ons roep daai belofte vanoggend tot vervulling, Here. Die een wat sê dit wat ons vra sal U vir ons voorgee. So ek roep dit tot vervulling vanoggend oor hierdie gemeente, Here, dat elke woord wat ek nou gebid het oor hulle tot vervulling sal kom. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.